Vanaand gesels ons met president Jacob Zuma oor Suid-Afrika as ontwikkelde en ontwikkelende land. Meneer u president, vertel ons meer oor Suid-Afrika as 'n ontwikkelende land. Suid-Afrika se bevolking is besig om vinnig te groei. As gevolg daarvan is Suid-Afrika se werkloosheidssyfer hoog. Suid-Afrika se BBP per capita is ook laag, met 'n BBP per capita van $10.700. Dit is laag in vergelyking met ontwikkelde lande soos die VSA. Die werkloosheidskoers is 23.9%. Dit is hartseer as 'n mens na die beeld van vandag kyk, na die artikel waar 'n jong hawelose man vertel van sy oorlewing op straat, en dit as gevolg van swak behuising. Suid-Afrika het ook baie ontwikkel as gevolg van die sokker wêreldbeker en het dus baie verbeteringe gedoen. Vertel ons meer. Ja, Suid-Afrika se ekonomie het wel 'n hupstoot gekry en baie infrastruktuur is verbeter. Byvoorbeeld die paai en publieke vervoer het ook nou meer toeganklik en wêreldklas geword, soos die Gautrain en Rea Vaya busse. Dus kan ons nou sê dat Suid-Afrika 'n ontwikkelende land is, maar spoedig op pad is na ontwikkelde land.